Vriende, vandag lees ons uit Jakobus 3 vanaf vers 1 tot 12. Maak gerus julle Bybels saam met jou gesin en jou vriende oop en gaan lees die teks. Dit beteken jy moet nou die pause knoppie druk en dan lees jy die gedeelte, Jakobus 3 vanaf vers 1 tot 12 en wanneer jy dit klaar gelees het en jy het 'n bietjie daaroor gepraat, dan druk jy weer die play knoppie en dan luister jy verder. Koorsblare in 'n mens se mond is darem maar nie lekker nie, veral as dit op die punt van jou tong is. Nie net is dit seer nie, maar dit is ongemaklik. Ek kan onthou as kind het ek op 'n keer 'n klein koorsblaar op my punt van my tong gekry. Dit het nogal baie gejuk, soveel dat ek my tong gedurig teen my tande gevryf het. Dit was nie lank nie, toe was sommer 4 van hulle. Die ergste van alles is dat dit nie nou net gejuk het nie, maar dit het sommer seer geword. So wat dit nou maar is, word daardie deel van my tong in irritasie en ek kon nie ophou om my tong teen my tande te skuur nie. Min het ek geweet dat hoe meer ek my tong skuur, hoe verder versprei die infeksie. Kort en lank kon ek nie meer praat, eet of enigiets proe nie. My ma het my toe dokter toe gevat. Hy het gesê dat ons net betyds gekom het, want dit was besig om na my keel toe te versprei. As die infeksie in my keel sou kom, kon daar groot probleme gewees het. Ek moet sê, dit het my 3 dae van skuur gekos voordat my ma besluit het om my dokter toe te vat. Almal van ons het op een of ander stadium al so 'n irriterende koorsblaar op ons tong gehad. Die een ding wat ons almal onthou, is die seer wat dit veroorsaak het. Ons weet, medies gewys, dat die tong een van die kleinste organe is, maar dit 'n belangrike taak het. Sonder die tong kan ons nie proe nie, ons kan nie praat nie, ons kan ook nie behoorlik kou nie. Ons kan ook nie sluk nie. Dis het die tong groot beheer en selfs mag oor die hele liggaam. Jakobus sê dit so mooi vir ons in vers 5. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het dit groot mag. Maar wat gebeur wanneer ons tong gebruik om mense sleg te sê, mense te verneder, om te vloek en om leuns van ander mense te versprei? Ons kom Sondag kerk toe. Ons sien onsself as heilige en ons bestempel ons as God se kinders. Ons doen goeie dinge want Jesus was ons genadig. Ons is vriendelik by die kerk of selfs by geestelike samekomste. Ons lag en ons gebruik geen lelike taal nie. Ons motiveer mekaar en is sommer net vriendelik. En dan kom Maandag. Ons is by die skool of by die werk en nou praat, vloek, skree en vertel ek leuns. Ons veroordeel mekaar. Ons kinder oor mekaar. Ons sê lelike dinge oor mekaar. Ons bel ons maats en beskuldig hulle van lelike dinge. Ons vloek hulle selfs en praat baie lelik met hulle ouers. Ons het geen respek vir ons ouers nie en gee ook nie om of die persoon oor wie ons praat seer kry of 'n slegte naam kry nie. En dit alles omdat ons nie ons tong kan beheer nie. 'n volgende ding wat gebeur as ons hierdie lelike dinge hoor, is dat ons kwaad raak. Ons redeneer met mekaar en begin baklei, fisies of met woorde. Hierdie bakleiery bring altyd die vraag of ons regtig kinders van die Here is. As ons so lelik met mekaar kan praat, is ons dan regtig kinders van die Here. Kom ons kyk wat sê Jakobus. Ons struikel almal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele liggaam in toom te hou. Jakobus 3 vers 2. Hierdie teks sê vir my dat ons as mense nie by magte is om ons hele liggaam in toom te hou nie. Jakobus skryf vir ons dat die tong soos 'n klein vuurtjie in 'n groot bos is. Dit begin klein, maar verander gou in 'n groot brand wat soms nie geblus kan word nie. Die dinge wat ons vir mekaar sê, het 'n groot invloed op wat ons van mekaar dink. Die slegte ding van die lelike woorde is dat as dit eers gesê is, kan dit nie teruggetrek word nie. En as dit lelike woorde was, veroorsaak dit skade. Die skade is klaar gedoen en in baie gevalle kan daar niks gedoen word om die skade reg te maak nie.
Dan skryf Jakobus van 'n stang wat 'n mens in 'n perd se mond sit om volle beheer te kry van die perd. Met die stang in die bek is die ruiter in volle beheer van die perd se liggaam en daardeur gehoorsaam die perd die ruiter. Lees maar weer wat sê Jakobus 3 vers 3. Die mens se tong doen dieselfde werk as 'n perd se stang. Soos wat die ruiter die stang gebruik om die perd te stuur, te beheer en sy krag in toom te hou, so die tong ook die vermoë om die liggaam in toom te hou. Nou moet ons ook weet dat net soos wat die tong vir ons kan bemoedig en hoop gee deur moeilike tye, besmet en verwoes dit ook die hele mens, net soos 'n klein vuurtjie 'n groot bos aan die brand steek. Dink so daaroor. As jy die mag van die tong reg gebruik, skep jy 'n goeie wêreld, 'n mooi wêreld. As jy egter sy mag verkeerd gebruik, skep jy 'n slegte wêreld, 'n lelike wêreld. Nou hier is die hartseer ding wat Jakobus vir ons skryf. Hy sê in vers 3 tot 8 dat geen mens die tong kan tem nie. Die mens self kan nie die mag van die tong beheer nie. Net Christus kan. Dit is net Christus wat sy tong kan beheer. As ons kinders van God is, kan ons mos nie met die mond God loof en prys vir sy goedheid en uit dieselfde mond mense beledig, leuns vertel en vloek nie. Ons kan nie so werk nie. Dit werk mos nie so nie. Het jy al ooit kombuis toe gegaan om koue kraanwater te kry en gesien hoe skoon en vuil water uit dieselfde kraan kom? Kinders van God mag nie toelaat dat hulle tonge dubbelsinnigheid veroorsaak nie. Dit is nou om God te prys en mense te vloek, sleg te sê en leuns te vertel in een asem. Wanneer noem ons iemand 'n kind van die Here? Wanneer so iemand sy hart vir die Here gegee het en daarin omkeer in sy of haar lewe is, maak dit ons volmaak? Nee. In 2 Korintiërs 5 vers 17 lees ons: Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. In Efesiërs 4:22 tot 24 staan geskryf: Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou, sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Nou hier is die belangrike gedeelte wat Paulus vir ons skryf in Galasiërs 4 vers 29. Vuil taal moet daar nooit uit jou mond kom nie. Praat net wat goed en opboudend is volgens die eis van die omstandighede, sodat julle hoorders ten goeie kan kom. Hierdeur sê ons vir mekaar dat wanneer ons harte vir God gegee het, ons heeltemal verander word deur Jesus Christus wat in ons kom woon. Ons kry nou 'n nuwe manier om na ander mense te kyk. Ons haat mekaar nie meer nie. Ons vloek nie meer nie. Ons vertel nie meer leuns nie. Ons is nou vry van ons sondes en moet mekaar in liefde dien. Dit beteken dat ons mooi sal dink oor wat ons vir mekaar sê. Dit beteken ook dat ons nie sal sondig deur ons tong te gebruik om mense sleg te sê of deur leuns te versprei omdat ons vry van sonde is nie. In Galasiërs 5 vers 13 staan dit duidelik: Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Deurdat die Here se Gees in ons laat woon, gee hy as te ware aan ons 'n toom vir ons tong. Die Heilige Gees stel ons in staat om beheer te vat oor ons tong, soos met 'n stang in 'n perd se bek, en om te verhoed dat ons soos 'n vuur vernietigend voortwoed. Die Heilige Gees maak dat jou tong nie meer 'n slaaf is van jou natuurlike geaardheid nie, maar dat hy onder die bevrydende regering van die Here staan. Die toom wat Christus vir die tong gee, moet gebruik word. Hou in gedagte dat ons, die toom wat Christus vir die tong gee, moet gebruik word. Hou in gedagte dat ons met die toom wat Christus vir ons gee, jy nie met jou mond God kan loof en jou naaste kan vloek nie. Paulus skryf in 'n ander geleentheid in Romeine 12 vers 2 die volgende: Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is.
Net soos aan die begin waar ek julle vertel het van my koorsblaar wat ek in my mond gekry het, wat versprei en skade veroorsaak het. Net so is die tong verantwoordelik vir die verspreiding van leuns en kinderstories wat skade veroorsaak. My ma moes hulp kry van 'n dokter om hierdie koorsblare weg te kry en om te keer dat dit verder versprei. Daarvoor het die dokter medikasie gegee. So moet ek en jy ook vandag na Jesus toe gaan en vra vir vergifnis en genesing. Ons moet hulp, leiding en bemoediging ontvang deur die Heilige Gees wat in ons woon. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees ons tong gebruik, net soos die ruiter die stang in die perd se bek gebruik om volle beheer oor ons liggaam te kry. Hoe doen ons dit? Eerstens moet ons sondes erken. Ons moet erken dat ons nie beheer het oor ons tong nie, dat ons daardeur mense seermaak, vervloek en skade aanrig. Ons moet erken dat ons eie tong nie in toom kan hou nie. Net soos die psalmdigter in Psalm 51:4-7 skryf: Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek, van my sonde bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig, ek het gedoen wat verkeerd is in U oë. U uitspraak is dus reg en U oordeel regverdig. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Tweedens moet ons die sonde wat ons doen bely met opregte berou. In 1 Johannes 1:9 lees ons: Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons en reinig ons van alle ongeregtigheid. Johannes skryf verder in 1 Johannes 3:8 dat wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot nul te maak. Derdens moet jy die sonde laat staan. Ons moet ophou om aan te hou met die sonde. Romeine 6:8-11 Ons het saam met Christus gesterwe. Daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie weer mag oor hom nie. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. En so lees ons ook in Romeine 6:19. Julle nou elke deel van die liggame in diens van God stel om heilig te lewe. Dit sluit jou tong ook in. As afsluiting moet ons hoor wat Psalm 97:10 sê. Julle het die Here lief. Haat dan wat sleg is. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, so lekker en so seker as vir die reën nou daar buite val. So seker is ek daarvan dat U ons gebed vandag hoor. Ons wil kom bely dat ons vol sonde is. Ons wil kom erken dat ons tonge gebruik om ander mense seer te maak. Ons wil kom erken dat ons sondig deur ons tonge, deur die dinge wat ons sê. Ons kom erken ook, Here, dat ons sondig deur nie die dinge te sê wat ons moet sê nie. Daar is tye wat ons moet opkom vir ons geloof, wat ons vir die mense moet sê, ons praat nie so nie, maar dan doen ons dit nie. Here, ons kom erken dat ons in mens wees dinge doen wat nie reg is nie. Here, ons wil kom bely vandag en ons wil kom sê dat ons jammer is dat ons tong gebruik om mense seer te maak, om verwoesting te saai. Ons wil kom jammer sê en ons wil kom bely dat ons dit nie kan beheer nie. Ons het nie mag oor ons tong nie en ons gebruik ook nie die krag, die Heilige Gees wat U vir ons gegee het om hierdie tong in toom te hou nie. Ons kom bely en ons is regtig jammer dat ons hierdie mense en maats en vriende van ons so sleg hanteer en sleg sê. Ons is jammer. Help ons nou, Here, om asseblief hierdie sonde te kan erken in ons lewe, dat ons dit kan verander in iets goeds. Help ons om op te hou daarmee, Here. Help my dat ek kan wegdraai. Ek weet nou dat ek 'n kind van die Here is, dat ek 'n skoon en 'n nuwe mens is. Dat die Heilige Gees in my woon. En omdat my liggaam 'n tempel van God is, dit heilig moet wees. Dat ek nie my tempel moet vuil maak deur lelike dinge te sê nie, deur leuns te vertel nie, deur my ouers te minag nie. Help my, Here, om hierdie sonde wat ek het te laat staan.
Help my om die regte woorde te gebruik wanneer ek kwaad is. Wanneer ek hoor dat iemand sleg praat van my of my naam beswadder of sleg maak, Here, help vir my dat ek die regte woorde sal kry om U te dien. Dat wanneer die mense my sien en hulle hoor wat ek praat, dat hulle sal weet, hierdie kind of hierdie persoon is waarlik 'n kind van God, want hoor hoe mooi praat hy. Help my, Here, dat ek deur my mond en my tong U loof en prys, en dat ek nie vuil dinge deur my mond en my tong sal gebruik en laat uitkom nie. Seën ook vir ons in hierdie tyd, Here. Wys ons op ons foute en wys ons hoe om reg te maak. In Jesus se naam. Amen.